Halleluja, die Here is groot, die Here is goed. Ons sien al die mense wat nog op vakansie is, amen. En al die ouens wat op pad terug is, en die ouens wat nou op honeymoon is, wat getrou het, Caleb en Carmen, wat vrijdag hierso getrou het. En mag hulle geseën wees in Jesus naam. Halleluja, my broer, my sis, verlang, verander met verantwoordelikheid. Kom ons sê dit bietjie, verlang. Verander met verantwoordelikheid. Ons uitdaging met verandering is as ons met so 'n klomp werk betrokke is, ons is so met 'n klomp goed betrokke, wat ons glo dit is ons verantwoordelikheid, dit is goed wat ons moet doen, dat daai verantwoordelikheid, dat daai werk, dat daai, nou nie julle nie, ander mense, daai stres of daai krisis wat hanteer moet word, dat die verantwoordelikheid jou verander en dit veroorsaak een begeerte. Of een begeerte, hier ek soek nou aan een werk, of een begeerte net vir vakantie, of een begeerte vir wat ook al so goed. Hallo. Maar daar is ergens een balans wat met hierdie drie moet kan kom. Nou, jylle weet, ons praat eindelijk van why, ABCD, why, nee, ons is by why, ons is aan die einde van hierdie hele reeks. Nou, in die Engels is daar een vreselike woord, yearn, yearn and yield, while yoked. Kom, ons try dit. Yearn and yield, while yoked. Nou, sê, en daar is geen manier dat ek in Afrikaans die woorde sal kon kry nie, nee, met die ei. Maar, wat ek vir julle wil sê, yoked, die eerste skrif, kom ons gaan na hom toe, skryf hom neer, asseblief. Kom na my toe, allemaal wat vermoeid en belast is, ek sal julle rus gee, neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele, want my juk is sag en my las is lig. Dis 'n skrif wat baie van ons ken. My broer, my sis, daai drie fasette is in hierdie. Kom na my toe almal wat vermoeid en belas is. Nou daai vermoeid, in die Engels praat hy van those who labor, die wat werk, maar die wat werk en die werk is intens. So vermoeid is nie net, is nie net een negatieve concept nie, en dis eindelijk te doen met jy te werk, maar kom ons sê, die werk is nie min nie. Jy vermoei jou met een klomp werk wat daar is. Jy is besig met een klomp werk, jou kop is besig, jou lewe is besig, dit wat jy doen is besig met hierdie werk. En in hierdie werk wat jy moet doen, wat ek wil dit connect met verantwoordelikheid. Ons is geroep, my broer, my sis, om te werk. Jy is veronderstel om te werk. Jy word groot en die ouwens gaan skool toe, die ouwens gaan universiteit toe, en aan die einde van die dag soort het wat? Hulle is sekere werk doen. Noem hom my wat, noem hom my dokter, noem hom my ingenieur. Aan die einde van die dag, as jy nie gaan werk, dan beteken dit niks. Is dit nie ook in die reeks wat ons praat van goeie werke en dooie werke? Ons is sy maaksel geskape tot. We are his workmanship created to do. Created to do. Not just to be, but created to do. Geskape om te werk. Van die eerste dag, Genesis, het die Here gewerk. En op die sewende dag het hy gerus. Nou vir 'n ander dag, die hele beginsel wat ek dink en ek glo baie van julle weet is, God is ons sabbatsrus en vanuit die plek van rus, vanuit die sewende dag van rus, is ek veronderstel om te werk. Ek doen my werk nie so dat ek eendag kan rus nie. Ek moet in Godse rus ingaan en vanuit daardie plek van rus het ek 'n verantwoordelikheid om te werk. Een verantwoordelikheid om die goeie werke te doen wat God vir jou voorbereid. En vir dit sal jy verantwoordelik staan voor God. Ja, soos wat die skrif sê, soos deur vuur heen kan jy gered word. En alles wat jy gewerk het, alles wat jy gebou het deur jou werk, kan vergaan.
of dit kan 'n ewigheidswaarde hê. Alles sal deur die vuur getoets word, sê die skrif. Dit waarmee jy jou vermoei het, dit hoe jy jou verantwoordelikheid opgeneem het om te werk. Maar voordat jy werk, moet jy jou verantwoordelikheid verstaan. Goeiemôre. Jy moet jou verantwoordelikheid verstaan. En ongelukkig begin ons by hiersoos 'n krisis of hier in die onderbewussyn, hiersoos 'n vrees dat daar nie genoeg sal wees nie. Daar moet genoeg wees vir my kinders, daar moet 'n nes eier wees vir my ou dag. Dan moet kos op die tafel kom, klaar. Dit is dit. So ek sien in my gemoed, elke man daar buite, elke vrou daar buite sien 'n verantwoordelikheid, en as jy iemand sien wat net lui is, iemand wat vir sy eie mense nie eers sal sorg nie, ja, dan het ons 'n redelike opinie en okay, ons nie veronderstel om 'n opinie te hê nie, maar daardie man is veronderstel om op te staan. Maar die een wat vir sy huis nie sorg nie, sê die skrif, is slegter as 'n goddelose. Maar om die werk te doen wat nie verbrand gaan word nie, omdat dit 'n gemors van 'n tyd was op aarde, bring dit my, ek moet my verantwoordelikheid verstaan voor God. En hierdie verantwoordelikheid wil ek wil hom link, wat is link? Ek wil hom vasmaak aan 'n las, maar 'n las wat lig is, 'n juk wat sag is. As ek die verantwoordelikheid opneem vir die goeie werke wat God vir my voorberei het, daai verantwoordelikheid wat ek opneem om te sê, Here, ek buig voor u om dit te doen. Wat u ook al van my verwag, dit sal ek doen. Dus ek laat toe dat God 'n juk op my sit. Maar daai juk is sag, daai las is lig. Maar die eerste sleutel is wat? Nie kom dat ons werk nie. Nie kom en vat die verantwoordelikheid nie. Kom na my toe. Want jy moet dit saam met God doen en jy moet dit vir God doen. Jou fokus moet hy wees. Die een langs jou wie se hand jy gevat het, moet hy wees. Deur die krag wat God jou verleen, deur die woorde wat hy in jou mond sit, deur die strategie wat jy saam met hom sien, deur die droom wat jy saam met jou Vader sit en jy droom saam met hom, deur die krag van die Heilige Gees, die gawes van die Gees, die werking van die Gees, die strategie wat die Gees vir jou oopmaak. Sodat jy verstaan, nie deur krag of geweld, maar deur die Gees van die Here, sal die hande wat die fondament gelê het, dit ook voltooi. Sagaria 4. My broer, my sis, veral in 'n tyd wat al hoe meer omstandighede gaan roep, omstandighede gaan skree oor wat se werk moet gedoen word. Kom ons noem dit krisisbestuur. Vanuit die krisis in die wêreld wat al hoe meer sal gebeur van oorlog en gerugte van oorlog en pestsiektes en dit en dat en dat en hongersnode, gaan dinge moet gebeur. Iemand moet werk, iemand moet 'n oplossing kry. Daar is 'n krisisbestuur en die krisisbestuur gaan al hoe meer word in die eindtyd. Al hoe meer sal die krisisbestuur daar wees. En sal die wêreld 'n juk gooi vanuit die krisis, 'n juk gooi. Sal die wêreld die juk gooi van hoeveel biljoene moet skielik daar wees vir musiele en dit en dat en dat in 'n tyd soos hierdie. Skielik is daar 'n klomp werk met hongersnood. Skielik is daar 'n klomp werk as daar ergens 'n aardbewing was. Maar ergens moet die kerk weet in elke nasie, wat is die goeie werke wat God vir my voorberei het, en vir dit kom ek eers na hom toe. Die een wat hom bemoei met werk. Die een wat hom bemoei met die verantwoordelikheid wat hy moet opvat om te werk. Is ons met mekaar. Kom na my toe almal wat vermoeid en belas is. Die wat besef hulle het 'n verantwoordelikheid. En ek sal julle rus gee. God sal vir jou 'n vrede gee. Maar hoe gaan daai vrede kom? Hoe gaan jy in daai vrede aangaan, my broer, my sis? Net ek kies God se vrede. Daar's nie manier nie. Dit is nie towerstafie nie, nê. Ek sal julle rus gee. Neem my juk op. So, wat beteken dit om daai rus te ontvang? Ek moet sy juk vat.
Neem my juk op julle. Neem die verantwoordelikheid wat ek vir julle gee. Nie wat die wêreld vir julle gee. Nie wat jou goeie idee vir jou gee nie. Almal sê juk, verantwoordelikheid. So sien die beeld van die juk het te doen met verantwoordelikheid rondom 'n klomp werk wat moet gebeur. Jy begin nie werk en dan kom die juk nie. Jy neem 'n juk op en dan begin jy werk. En die krisis is, wat se juk vat jy op jou? Wat se verantwoordelikheid vat jy op? Daar waar God eintlik die ding moet doen, maar jy doen die ding nie, maar God wag vir die dag wat jy gaan terugstaan en na hom toe kom en by hom gaan hoor, wat is sy wil? Wat is sy gedagte? Wat is sy droom in jou besigheid? Maar as jy nie gaan stil sit by hom nie, vat vir jou juk. Daar's baie wat vir jou juk sal gee. Vat vir jou 'n verantwoordelikheid en doen 'n ding. Saul, hy vat die verantwoordelikheid, want hier is soos 'n krisis en hy bring self die offer. Nie vir die Satan nie, hy bring 'n offer vir die Here. En Samuel kom op daai dag en hy sê, jy het alles verloor. Jy het jou koningskap verloor en jou koningskap sou bevestig word. Dit wat God vir jou kinders en jou kleinkinders en jou agterkleinkinders wil gegee het, dis verby. Maar hy het die verantwoordelikheid opgevat. Hallo? Daardie man toe die ark wou terugkom na die volk en het lyk asof die ark gaan val dit, en hy keer met sy eie hand. Hy het gesterf, net al. Nou, al mens kan amper voel, wat moes hy gedoen het? Hallo? Daar is soveel wat verantwoordelikheid opgevat het. Jesus, die disciples, hulle vat verantwoordelikheid op en sê, Here, die mense is honger. Here, die mense moet kos kry. Ons vat verantwoordelikheid op, ons kom na u toe met die verantwoordelikheid en sê, laat die mense dan gaan en allemaal vir hulle kos koop oral na die omliggende dorpe. Hulle is nie stupid nie, hulle vat verantwoordelikheid op. Ons is nog hier. Maar as hulle sal fokus net op dit, dan is dit wat gaan gebeur. En daai aand gaan hulle sê, ons is so moeg. Ons het so vrek hard gewerk. Want ons moes al daai duisende mense administreer om organiseer om na verskillende dorpe toe te gaan, dat elke almal nie na die een dorp toe gaan nie, sodat almal kos kry en hulle die woord van die Here gehoor, maar prys die Here, hulle het daarom almal kos ook gekry. En ongelukkig is dit baie keer ons getuienis. In plaas van daar's 'n situasie, maar voordat ek besluit wat is my verantwoordelikheid, voordat ek 'n juk op my vat, vra ek die Here, kom na my toe, sê die Here. Prys die Here, hulle gaan na Jesus toe. Hulle kom toe na Jesus toe en sê, dit is die situasie, dis die juk wat ons vir onsself voorstel, dat ons hierdie verantwoordelikheid vat, om seker te maak, almal het kos. En die Here sê, nee, maar wat is hier onder julle? Here Jesus, Jesus hierdie, 5 broodjies, 2 vissies, dit is hulle verskoning. Maar die verskoning van die disciples word die geleentheid vir God. Die verskoning, hoekom dit nie kan werk nie. Die Here sê, geef vir my jou verskoning. Here, ons het net 5 broodjies en 2 vissies, so dit gaan nie werk nie, ons moet die ouens wegstuur. Bring vir my dit wat julle sê, julle verskoning is, hoekom dit nie kan gebeur nie, sê die Here vir jou vanmôre. En kyk wat die Here met dit doen. Dis dan nie net, jy gee dit vir die Here en jy loop weg nie, nee. Met respek, jy gee dit vir hom. Here, hierdie is my situasie, dit is wat vir my lyk soos 'n verskoning, hoekom dit nie kan gebeur nie, maar ek sê dit voor u, wat sê u vir my? Jy kan dit nie net voor hom neersit nie, jy moet sy juk opneem. En as jy nie hoor wat hy vir jou sê nie, as jy nie vanuit die krag wat hy jou gee, as jy nie vanuit jou tyd met God, as jy nie vanuit die raad, as jy nie vanuit die woord dit opneem wat jou strategie is nie, verstaan het, moet nie verwacht dat die las lig die juk sag gaan wees nie. Dit gaan nie, dit kan nie. En iemand anders sal, sonder dat jy hulle vra, sal vir jou die juk op jou sit. Klaar. Die wêreld sal vir jou die verantwoordelikheid gee. Logiese denke sal het vir jou gee. Gesonde verstand sal het vir jou gee. Die verantwoordelikheid. En dis wat het moeilik maak.
Dit is nie asof ons sit en dink, ek gaan nou doen wat die duiwel vir my sê nie. Niemand gaan dit nou sê nie. Maar ek vat my verantwoordelikheid op. Gaan maak seker, as ons praat, ons eindig hier so met hierdie reeks, gaan maak seker, as jy moet by die Here oor die goeie werke wat hy vir jou voorbereid, en oor die dooie werke wat jy jou moet van bekeer. Dooie werke wat goeie idees is, maar dis nie God nie. Goeie werke wat Godse idee is, wat hy saam met jou gaan doen, wat hy gaan voorsien vir jou, wat sy hand op jou gaan wees, wat sy salwing op jou gaan wees, wat hy voor jou sal uittrek, wat hy om jou sal wees. Hallo, is ons nog hier? Kom na my toe, kom na my toe. Julle wat julle vermoei met werk, vermoei met die verantwoordelikheid. Julle wat, all those, come to me, all those who labor. Allemaal wat sê hulle werk, en hulle werk hard, en die werk kan nou 'n bietjie rof wees. Allemaal wat hy verantwoordelikheid opgevat het om te werk, kom na my toe, sê Jesus. En ek sal julle rus gee. In daai rus, wat jy daarby kan skryf, onthou, in die rus lê daar die woord vervulling. Dit praat nie net van 'n fisiese rus. Ek en jy kan weet, daar is ouens wat rus, daar is ouens wat baie rustig is, mense noem dit eintlik lui. So daar is baie ouens wat baie rus. Maar die woord rus, in die center is Jesus, jou Sabbats rus. Amen. Hy is die Sabbatsrus vir jou lewe. So dis 'n tipe van vrede wat soos wat die wêreld nie kan gee nie. Maar daai rus het te doen met vrede, vervulling. Satisfaksie is seker dieselfde woord as vervulling, né? Dis daai vrede, dis daai vervulling, dis daai vergenoegdheid in jou. Asseblief, onthou hom, skryf hom neer. Daai vrede, daai vervulling, daai vergenoegdheid, my broer, my sis, dis die rus wat God jou wil gee. En jy is vergenoegd. Dis nie jy is normaal, jy sal normaal vat wat kom nie, nee. Daar is 'n vergenoegdheid wat great is. Daar is soos 'n vervulling wat saam met God is. Dit wat hom vervul, vervul jou. Hallo, dis die plek waar God sê, wat jy gedoen het was goed. Enter the joy that your master enjoy. Enter the satisfaction that your master is satisfied with. Gaan in die vreugde van jou Here. Daar is ook 'n pragtige fee vir julle om te onthou. Hallo, dis 'n vrede, dis 'n vervulling, dis 'n vergenoegdheid. Dis hierdie vreugde in jou. Jy het 'n vreugde, 'n inner happiness. Wat ook 'n 12 sondae reeks is van die bergpredikasie, né? Dis inner happiness. Happy, fortunate, to be envied. Salig is die wat arm van gees. Salig is die, daai 9, né? Julle ken hom ons, Matteus 5. Daai salig is welgeluksalig. Praat van hierdie vervulling is vir daardie persoon. Ons is nog hier. God wil, die werk kan nie 'n vloek word nie, maar my broer, my sis, as jy nie by God gaan begin nie, die werk gaan 'n vloek wees. Jy kan sê, ek weier dat die werk 'n vloek is. Dis praat nonsens. Alhoewel hy die werk nie 'n vloek is nie, is as jy eers na God gaan, en by God gaan sit, en die juk opneem, die verantwoordelikheid opneem, wat hy jou gee, om jou werk te doen, nie met vermoeid en belas wat in die vlees is nie, maar met 'n las wat lig is. Maar las gaan jy hê, want werk moet jy doen. Daar moet 'n juk wees, daar moet 'n las wees. Want ons is geroep om te werk. Maar in die naam van Jesus moet hy lig en sag wees, sodat God die eer kry deur jou werk. Sodat God die eer kry deur my werk. Die kerk van Christus is veronderstel om te werk in Oekraïne, te werk in Gaza, te werk in Libanon, te werk in die township, te werk waar die behoeftes is, te werk waar jou God jou geroep het om te werk. Amen. Neem my juk op en leer van my. Daar is nie 'n ding van
neem die juk op, en is klaar. As dit is, neem die verantwoordelikheid op om een ingenieur te wees. Neem die verantwoordelikheid op om een onderwijser te wees. Neem die verantwoordelikheid op om voltijds in die bediening te wees. Neem die verantwoordelikheid op om een besigheid te hee. Neem het net op, en dan gaan jy, en jy is vervloek, my broer, my sis, want die ding gaan jou God wees, die ding gaan jou doodmaak. Maar wat sal met hom gaan, neem my juk op en, as jy die juk opgeneem het, dan leer van my. So daar is nie net die ding van, voor die tyd, ek kry al die informatie, hoe om een sister te wees nie, hoe om medische sister, hoe om my werk te doen nie. Maar het is wanneer jy in die juk kom, wanneer jy leer hoe om het saam met God te doen, wanneer jy leer hoe om het met God te doen. Neem my juk op en leer van my. Hoekom? Hoekom moet jy dit doen? En dan verduidelik God homself, dan motiveer hy homself vir jou om te verstaan why you, when you yield, it is when you are yoked. Jy gee jouself oor. Jy is leerbaar. Daai yielding is ek is leerbaar. Ek is leerbaar om te verander. As jy nie bereid is om te verander met jou verantwoordelikheid nie, maar jy het nie tyd om te verander nie, want jy het hierdie verantwoordelikheid opgevat, jy is gefokus. Wie het ongelukkig dit al beleef? Ek het dit al beleef. Jy vat hierdie verantwoordelikheid, en as jy so gefokus, dis nie, moet man jou nie plan nie. Jy het nou net uitgewerk hoe dit moet gebeur, en hier gaan jy, en jy gaan het doen. En dan kom iemand, en dat jy voel, hulle gooi die appelkar om. Alright, so 3 van ons. En betek hier is die frustratie met die werk wat jy doen, en jy gaan die ding doen, en iemand vat jou focus weg. Betek hier is dit God in sy genade wat jou wil keer, so dat die werk, die juk nie een vloek word nie. Maak seker jy het jou strategie by God gehoor. En wanneer jy jou strategie by God hoor, my broer, dan beteken het ook, ek leer dit voortdurend voor God. Ek is die hele tyd bezig, terwyl ek fokus saam met God. Hoe kan jy fokus op jou werk, maar jy fokus op hom, ook op hom? Net as hy dit saam met jou doen, net as jy dit vir hom doen. Anders is dit onmoontlik. Anders is net, ek vat my verantwoordelikheid op om te werk, en later fokus ek op die Here. Nou fokus ek eerst op die werk, en later fokus ek op die Here. Want fokus op die Here beteken, sit, lees jou Bybel, bid, dit beter daar wees. As jy soos 'n arend wil vlieg, dan beter jy dit doen. As jy nie 'n dwaase maagd is nie, maar 'n wyse maagd, dan beter jy by die Here sit. Ja, in gebed en met sy woord. Maar, die maagd is nie net besig om altyd olie te koop nie. Sy koop die olie en dan moet iets gebeur. Die wyse bouwer is nie net vat die tyd om nie, om al die blueprint, die blauwdruk, alles, al die planne te kry nie. Dis nie al wat sy lewe is nie. Dis een kardinale plek, maar dan beter hy gaan bou. Hoe kan hy wyse bouwer wees as hy nie nooit bou nie? Wysheid lê in dat hy die tyd vat om die blauwdruk te kry. Maar dan moet hy gaan bou. Dan moet hy gaan bou. As hy die blauwdruk by die Here gekry het, dan het hy een juk opgevat. Juk, sag, las, lig. Dan het hy dit opgevat. En met die juk, en die las, gaan bou hy. Sag en lig. Dan wou die werk nie te veel nie, want God is strategies gewys. Wat moet jy doen? Wat moet die ander doen? Hallo, so die 3de jaar nadat ons hierdie plaas gekry het, en ons is baie excited, kom ek achter hier so na die 3de, 4de jaar, as ek plaas toe rui, raak ek gespanne. Want hier my kop, ja, daar is hierdie, of niets wil iets, daar is hierdie groot ouwe huis, daar is hierdie 300, 400 miljoen, 500 miljoen randse visies. En hoe gaan dit, en hoe gaan dit, en hoe gaan dit, en hoe gaan... En ek vat een juk op wat nie van die Here af is nie. Dis nie van die duivel af nie. Dis visie wat ek glo wat die Here vir ons het. Dis goed wat ek sien. Ek is excited oor wat die Here voorsien het. En
En ek weet daar sekere goed wat moet gebeur en wat hy, hoe hierdie elke stukkie hektaar moet vir God se koninkryk gaan. Hallo. Maar ek vat 'n juk op wat God nie op my gesit het nie. En ek moes na die Here toe gaan. Sê Here, ek het voel eintlik skaam. Dat hoe kan ek nou gespanne raak oor u voorsiening? En ek moes gaan sit en na die Here vir my wys, maar daar's sekere goed vir my generasie. Daar's sekere goed wat ek net moet bid en voor hom moet los wat vir die volgende generasie is. Daar's sekere goed wat iemand net gaan opdag, ek moet dit net los en sê Here, dankie, u gaan iemand stuur. Ek moet nie betrokke raak. Ek moet nie begin plan en kyk wie kan ek kry wat 'n sentrum die argitekplanne, die dit kan doen, dat kan doen vir die ouete huis of vir die offenies wil iets soos mense dit sou iets kan doen. Nee. Ek beter seker maak want die versoeking is baie groot baie keer om met 'n klomp goed te begin. Maar dit kan 'n vloek wees. Dit kan 'n vloek wees. Dit kan unfair wees tot ander mense of tot 'n volgende generasie wat God eintlik geroep het om dit te doen. En met my dooie werke op hierdie plaas, met 'n fantastiese visies wat van God af is, kan ek dit aborteer. Ek prys die Here vir genade vir die ou wat dit regtig moet doen, dat hy nou nie gaan suffer onder my gemors nie. Maar soos met mekaar, so my broer, my sis, vat sekere verantwoordelikheid op en jy steel van ander. Vat sekere verantwoordelikheid op en jy aborteer goed wat God vir ander mense het om 'n fantastiese getuienis te wees in die naam van die Here. Jy steel van die ander wanneer jy 'n sekere verantwoordelikheid vat wat God nie vir jou gegee het nie. Daai Saul, hy vat die verantwoordelikheid op en hy steel van sy eie kinders en kleinkinders wat 'n ewige seëning van God kon gekry het. I would have ek sou jou nageslag gevestig het, sê die skrif. Ja, ons is nog hier. Asseblief, my broer, bid maar vir my, daar is 7 skrifte, ons is nou by die eerste een nog. Leer van my, hoekom? Hoekom moet jy van my leer? Want ek self is sagmoedig en nederig van hart. My broer, my sis, wanneer jy daai juk opvat wat nie van God af is nie, jy kan nie sagmoedig wees, jy kan nie nederig wees nie. Wanneer jou keuse is sagmoedigheid en nederigheid, is die dag wanneer jy jou bekeer. Wie het al die ding gedoen en dan op 'n stadium dan sit 'n gemors en wat gebeur? Dan kom daar 'n gebrokenheid en 'n nederigheid en 'n sagmoedigheid en jy gaan sê, Here, wat gaat hier aan? Vergewe my, of dit wat ek nie reg gedoen het nie. Hierdie dinge werk nie, Here. Wat sê u vir my? Ewe skielik, kom ek waar? Ewe skielik is daar sagmoedigheid. Sagmoedigheid is leerbaarheid. Sagmoedigheid is ek's buigbaar, ek's leerbaar, ek's oop vir inspraak. Dis sagmoedigheid. Kom ons sê leerbaar, buigbaar, oop vir inspraak. Dis sagmoedigheid. Dis Jesus. Dis Jesus wat sê, wat tyd met die Vader spandeer, dis Jesus wat sê, as dit u wil is, laat die beker verby, maar nogtans nie my wil nie. Ek is buigbaar tot u perfekte wil. Getsemane is die oorwinning en die res is net die uitvloei van die oorwinning van Getsemane. Totdat Jesus sê, it is finished. Dit is volbring. Maar hy die geveg gewen. En Getsemane. Maak seker waar jy die juk opvat. Leer van my, want ek is sagmoedig, nederig van hart. Daai nederigheid, Satan moet nederig wees. Maar het is 'n vernedering, wat hy gaan moet bely. Elke tong sal bely, elke knie sal buig. Net voordat hy hel toe gaan. Of elke tong sal bely, elke knie sal buig in aanbidding. Vandag, wanneer ek by hom leer. Vandag, wanneer sy woord vir my oopgaan en ek vat dit in my gees en ek besluit, dit gaan 'n verandering bring. Dit gaan 'n verandering bring. En wanneer is die verandering van vandag se woord? Môre wanneer jy werk. Môre wanneer jy jou verantwoordelikheid opgeneem het. Kom jy agter, die juk is sagter. Hoekom? Want jy het gesit en toegelaat om nederig te wees en om leerbaar te wees. Want jy het 'n voorbeeld in Jesus Christus. En hy sê, kom sit by my en jou juk sal, jou las sal, maar die juk sal daar wees, die las sal daar wees.
sagmoedige nederigheid van hart. En julle, dit is die strategie, dit is die detail van die vorige vers. En dit is hoe julle sal rus vind vir julle siele. Hoekom? Daai rus vir julle siele. Hoekom? Want die werk wat ek vir julle het, die verantwoordelikheid wat ek vir julle het, daar gaan 'n sagtheid, daar gaan 'n ligtheid wees. Maar daar is nie 'n ding van, daar gaan geen juk wees, daar gaan geen las wees. My broer, my sis, ek kan nog 100 keer sê, die juk gaan daar wees. God hou jou verantwoordelik vir jou juk. God hou jou verantwoordelik vir jou las, wat jy dra. En jy beter dit doen. Dis verantwoordelikheid. Maar in die proses is dit die heel tyd, daar's 'n verandering en daar's soos 'n, vir die ander woord, 'n verlange. Ons gaan nou by verlange kom. Maar as daar nie verandering kom, wanneer ek begin uitstap nie, saam met wie wandel jy dan? Maar as jy wandel saam met God, in die wandel, in die proses van wandel, gaan daar meer van hom kom en minder van jouself. Laat dit so wees, in Jesus naam. Amen. Kom ons gaan aan. Volgende een. Laat die sonde dan in julle sterflike lichaam nie heers, dat julle aan sy begeerlikhede gehoorsaam sal wees nie. Laat die sonde in julle sterflike lichaam nie heers nie. My broer, my sis, vir dit om te heers, iets wat oor jou heers is, dit is die ding wat daai juk op jou sit. Hy het die reg om die juk op jou te sit. So die een wat heers, as jou vlees heers, as jou vrees, dat daar nie genoeg voorsiening gaan wees nie, heers, dan gaan die demoon van vrees die juk bepaal. Hy gaan die las bepaal wat op jou is, want jou logika sê, daar moet genoeg wees. Jou vrees sê, maar wat van as dit gebeur? Wat van as dat gebeur? En onthou, hy kom soos, hoe sê hulle? Wolf in skaapskleren. So hy kom met, jy vat jou verantwoordelikheid op. Jou verantwoordelikheid is om die juk en die las van Jesus te kry. Maar God beloof, daar sal vrede wees. So as hy sê, jy sal rus vind, maar jy sal rus vind in die tyd wanneer jy las het en wanneer jy het 'n juk. Dis nie net, jy sal rus vind, want die las en die juk is nou af. Nee, ek weet nie hoeveel keer ek om asseblief kan sê, maar asseblief, mag die Here jou help. Die rus is nie, daar is nou nie meer 'n las, daar is nou nie meer 'n juk nie. Jy sal rus vind, want in jou werk gaan die las lig wees en die juk sag wees. So, jy werk vanuit die Sabbatsrus Jesus Christus wat in jou woon. Jy werk saam met die vrede. Jy werk saam met die vervulling. Jy werk met die vervulling wat jy in jou gees het. Amen. Want jou vervulling is die fantastiese werk wat God klaar gedoen het. Nou hy wat klaar die perfekte werk gedoen het, hy gaan nou saam met jou verder werk. Hy gaan nou saam met jou verder werk. Laat die sonde dan in julle sterflike lichaam nie heers nie. Daai las, daai juk gaan heers. Hy gaan heers, hy gaan heers. As hy te swaar is, hy gaan heers. Jy kan jou vrek werk, jy kan al jou energie insit. Die mooi woord, aktiewe woord van dood is ons vrek, ne? Jy sal suffer onder hy ding, jy kan vraag dat die Here jou help, dit gaan nie werk nie, hy Here gaan nie as prins lelik met jou wees nie, maar hy gaan deur sy gees met jou probeer praat, om te sê, kom na my toe, elkeen wat vermoeid en belas is. Maar dan sit nie net kom nie, leer van my. Aan sy begeerlikhede nie gehoorsaam sou wees. Hy sê, in julle sterflike lichaam nie heers, so dat wat? Die begeerlikhede, jy gehoorsaam is aan die begeerlikhede. Nou my broer, my sis, that's the yearning. Die yearning is 'n begeerte. Die verlang is 'n begeerte. Jy verlang na dit wat jy begeer, my broer. So as ons sê verlang, en verander met verantwoordelikheid. Jy verlang terwyl jy 'n verantwoordelikheid het. Jy verander terwyl jy 'n verantwoordelikheid het. Toe jy jou hart vir God gegee het,
het jy kind van God geword, maar onmiddellik het daar verantwoordelikheid op jou gekom om soos 'n kind hom as kind te gedra met respek vir 'n vader wat alles vir hom gegee het deur sy eie eniggebore seun. Hallo? En daai juk van die sonde, al daai gemors, toe jy kind van God geword het, het God gesê, dit het geen reg meer op jou nie. Maar ek en jy kan kies om het weer op te vat en te sê, daai begeerlikhede kan die las op my sit. Daai gemors kan nie op my kom. Want hoe trek ek dit met my begeerte, 'n verlange? Wat het gebeur net voor die Jordaan? Daar was 'n verlange na die kospotte van Egypte. Sê, ons moes nooit hier uitgekom het nie. Ons moet die verantwoordelikheid vat. Ons gaan verantwoordelikheid vat vir ons en ons kinders. Ons is nie mal nie, Moses, Joshua, Caleb. Ons is nie mal nie, ons het 'n goeie gesonde verstand. Daai reëse is groot. Ons vat ons kinders, ons gaan terug. Want ten minste vir 430 jaar was daar kos gewees. 430 jaar was daar kos. Hier vat jy ons en ons moet oor hierdie rivier trek en daai reëse. Ons moet hulle gaan vuis. Ons het genoeg statistiek vir 430 jaar dat daar kos was. Ons vat ons verantwoordelikheid op en ons gaan terug na Egypte toe. Maar Josua en Caleb, hulle vat die juk, die las wat van God af is. En sê, God het beloof, God het gesê, bly by wat God gesê het, vat daai juk, vat die verantwoordelikheid op. Ons kan nie net terugsit nie, ons het 'n verantwoordelikheid om die land in besit te neem. Nie net te beerf nie, my broer en my sis, jy gaan Kanaan beerf, maar die ouens het Kanaan beerf en baie keer het hulle nie Kanaan in besit geneem. Kom ons sê beerf, in besit neem. Dis twee verskillende goed. Jy kan hy 10 biljoen dollar erf, maar hy lê in die bank. Maar jy verstaan nie om bank toe te gaan en 'n transaksie of 2 of 3 toe te gaan, selfoon te gaan, toe te gaan en jou transaksies te doen met die bank. En dit in besit te neem wat jy geërf het nie. Dis eintlik that's a shame, né? Wat gaan ons ding van daai ou? Hy sit hier so in Bloemfontein. Ja, hy suffer. Maar hy het eintlik 10 miljoen rand in die bank. Maar hy verstaan nie dat hy verwag die bankier moet kom na hom toe en dit vir hom in sy hand kom gee. Here, kom doen dit asseblief. En Here, daar is sekere goed wat jy, ek en jy die Here kan vra om te doen, wat hy glad nie gaan doen nie. Want hy gaan van jou verwag om deur die Gees gelei te word, op te staan met die las en die juk wat van hom af is, en jy sal by die bank uitkom, en jy sal in besit kan neem wat hy vir jou het. Maar as Israel nie gaan die juk vat, die las, as hy nie die verantwoordelikheid gaan vat om die land in besit te neem nie, sal die Kanaaniete hulle doodmaak. En dan is daar oorloë, en soos wat daar baie keer oorloë was, omdat hulle nie allemaal vernietig het nie, of omdat hulle glad nie hulle vernietig het nie, of omdat hulle met van hulle getrou het, of omdat hulle van hulle gode begin aanbid het. Kyk, die Here gaan ons help. Daai gehoorsaamheid, hy loop saam met dit. Gehoorsaamheid, daai punt van gehoorsaamheid is wanneer jy buig vir die juk. Gehoorsaamheid is wanneer jy buig vir die juk. Here, ek kies om U te gehoorsaam. En in die gehoorsaamheid kom God en hy sit daai juk op jou. En die eerste beloning vir gehoorsaamheid is 'n juk wat sag is, 'n las wat lig is. Kom ons sê, beloning vir gehoorsaamheid is nie al hierdie goedietjies nie. Dit is nie eers dit en dis nie eers dat nie. Weet jy, dis eerste. Die juk wat sag is, die las wat lig is. As jy gehoorsaam was en wow, hier is 'n finansiële deurbraak en hier is 'n 2 miljoen rand wat deurgekom het. Dit maak nie jou las lig nie. Gehoorsaamheid het jou las lig gemaak. Daai is 'n vrug van jou keuse om 'n las op te vat en 'n juk op te vat wat lig en sag was. Tussen gehoorsaamheid en daai voorsiening is daar 'n las en 'n juk. My broer,
glo jy vat dit. Daar sê, next one. En moenie julle lede stel tot beskikking van die sonde as werktuie van ongeregtigheid nie, maar stel julle self tot beskikking van God. Dit is nog dieselfde een, en dieselfde een, maar my lede beskikbaar stel, that's the yearn and yield. That's the yearn and yield. Ek verlang en ek verander. As ek sê, ek stel my lede tot beskikking van die sonde as werktuie van ongeregtigheid. Tot beskikking van die sonde. Wat beteken dit? Ek stel dit tot beskikking van die sonde. Kom ons sê, ek het die peri-peri, ek het die vleis, ek het die dit, ek het dat, ek het dat, ek het al die ingredients. En ek stel dit tot beskikking van 'n sekere chef, tot 'n sekere persoon om die kos te maak. Want ek gaan die kos eet, ek onderwerp aan dit. Ek onderwerp aan dit. Ek stel myself tot beskikking. Hallo, wanneer jy gaan studeer, wanneer jy gaan student wees, jy stel jouself tot beskikking dat daai onderwyser jou verander. Jy stel jouself tot beskikking om te sê, hier is ek, 12 disciples, ek stel myself, ek los die nette, ek los my werk, ek stel myself tot beskikking aan Jesus vir hom om verandering in my te bring, soos wat ek die verantwoordelikheid opgevat het en 'n begeerte het, 'n verlange het om saam met hom te wees. Verlange, verandering, verantwoordelikheid. Jy vat daai verantwoordelikheid op, maar jy besluit, ek laat toe dat my vlees die verantwoordelikheid het. Dat my vlees die gesag het. Om wat ook al op my te sit. Wat ook al op my te sit. As 'n werktuig, jy gaan werk, beskikking tot die sonde as 'n werktuig van ongeregtigheid. Jy gaan werk, my broer, my sis. Jy gaan saam met die sonde werk. Jy gaan saam met die vrees werk. Jy gaan saam met die vlees werk. Jy gaan saam met daai gemors werk. Werk gaan jy werk. En ek praat nie van moeg word nie. Jy gaan werk. Maar stel jouself tot beskikking. Yield. Yield. To the yoke, to the responsibility that is from him. Yield to the right yoke. But you're going to yield. If you're not yielding to his yoke, automatically it will be yielding to the yoke from the flesh and the yoke that hell can put on you. As jy nie die lig aansit nie, is dit nie 'n ding van, nou kies ek dat die duisternis inkom. Ek druk 'n knoppie so dat duisternis kan inkom. Nee. Dis net een keuse. Ek sit die lig aan of ek los hom af. En as ek hom aflos, dan is die duisternis daar. So as jy nie die juk opvat wat van hom afkom nie, outomaties, daar sal 'n juk wees, daar sal 'n las wees, daar sal 'n klomp werk wees vir jou, wat die wêreld en jou vlees en jou logika en jou eie persepsie van verantwoordelikheid vir jou het. Klaar. Klaar. It's gonna be there. Right, next one. En daar kom 'n stem uit die wolk wat sê, dit is my geliefde seun, luister na hom. Dit is my geliefde seun, luister na hom. Dit is op die berg van verheerliking, né? Dis so fantasties, fantastiese tyd in die teenwoordigheid van God, wat nie eens al die 12 kan nie, net hierdie drie. Net hierdie drie wat saam met Jesus op die berg van verheerliking is. En hier is Moses, hier is Elia. Die woord praat van die wet en die profete. Dit is 'n ander reeks van 3 Sondae. Die woord praat van die wet. Hallo, die wet en die profete. Die wet van deur Moses gekry, die profete wat elke keer deur Elia verteenwoordig is. The law and the prophets manifested through those two men on the mountain of transfiguration. Maar watter wette daar ook al kan wees, watter profetiese woorde vir die toekoms daar ook al kan wees, want met die wet is die fondasie in die toekoms, die fondasie in die toekoms, die wet en die profete. En dit als, en alles wat jy kan dink om te doen, moet jy Vader kan hoor wat sê, luister vir my seun. Luister vir my seun. Yield and yearn while yoked in the work that I have for you. Hy het verlange om gehoorsaam te wees. Jy kan nie, as jy net wil gehoorsaam wees, my broer, my sis, as ons nou hierdie sê van,
verlang en verander met verantwoordelikheid. Daai verander het te doen nou met gehoorsaamheid, nê? Maar dit begin met ek het 'n verlange om sy wil te doen. Want ek het 'n verhouding. Ek het 'n verlange want ek het 'n verhouding. Omdat jy vir hom lief is, daarom is jy bereid om te verander. Daarom vat jy die verantwoordelikheid op, want die liefde van Christus dring jou. Die liefde het God gedring in die werk tot die kruis. Hy het ons so lief gehad. Hy was so gedring deur hierdie liefde, dat hy hierdie hele plan in Christus Jesus tot 'n vervulling laat kom het. Ons is met mekaar, die saam met hom wil werk, maar ek so, daar was 'n verlange na hom. En eers, omdat jy 'n verlange na meer van hom het in jou werk, 'n verlange om dit saam met hom te doen, om 'n verlange om dit met hom te doen. Nie 'n verlange net om 'n oplossing te hê vir jou finansies nie. Nie net 'n verlange om 'n oplossing, dit is die Here as 'n ATM, dit is die Here wat jy so moet so en wat jy so moet maak in jou gebed. Dis daai gebed van wat die Here dit moet doen. Maar as dit begin met 'n verlange, dan sê die Here, ek wil meer van u sien in my besigheid. Ek wil meer van u sien in my verhoudinge. Ek wil meer van u sien in my strategie. Ek soek u stem. Want ek het 'n verlange na u, verlange na u woord, verlange na u stem, verlange na u hart. Sê dit. Sê dit. En hoe sê hulle? You say it till you believe it and then you say it because you believe it. Amen. Die rudder, sê hulle mos in Engels, né? Die roer van die skip. Is met die tong en die woord. Jy stuur daai skip, of daai skip nou wil, of daai skip nou nie wil nie. Of jy nou 'n groot skip is, of 'n klein skip, of 'n watse skip, met daai roer, stuur jy daai skip in die regte rigting. Nee, die skip is nie in die regte rigting nie, so ek moet eerlik wees met myself, ek glo dit nie. Alright, gaan bom daar teen die ijsberg. Maar as jy weet, God gee jou die genade, die woord wat jy op jou tong kan sit, hy gee vir jou die roer van die skip, hy gee vir jou die woorde uit sy mond, jy sal nie van brood en alleen leef nie, maar van elke woord uit die mond van God, amen, amen, hy gee vir jou die roer van die skip, the rudder of the ship, hier is die roer van die skip, maar as jy nie om nie kan vat, in die ou daar, in jou hand so, en wat gaan gebeur? Not gonna happen. Right, daar kom ons sê met die hemel wat sê, my geliefde seun, luister na hom, vat sy juk, vat jou verantwoordelikheid op vir die werk, luister na hom, as jy niks hoef te werk nie, my broer en my sis, daar hoef jy ons nog nie heel veel te luister nie. Maar hoekom moet jy na hom luister? Want daar is 'n werk vir jou om te doen, daar is 'n juk, daar is 'n las. Volgende een, ons gaan amper vir 'n landing. Dis 'n lang ene. Ons het net hier een stukkie gevat. Met my siel begeer ek u. Met my siel begeer ek u. Daar is 'n begeerte in jou gees, toe jy wederbaar is. My broer, my sis, deep call unto deep, sê die skrif. Dis van uit jou gees tot die Heilige Gees. Heilige Gees getuig in jou gees. Jy is 'n kind van God. Abba, dis Romeine 8, ne? Romeine 8. Heilige Gees getuig in jou gees. Jou gees is perfek. Alles het nuut geword. Maar hy moet volwasse word. Hy moet die finale sê in jou lewe. Net as jy hom voed met die woord, dan word jou gees volwasse. Maar hy is van die begin af perfek. Hallo? So Heilige Gees getuig in jou gees. Maar dan moet jou gees so sterk word, dat jy jou siel, jou denke, jou emosie, jou wil, dat jy moet kan verklaar, met my siel, met my emosies, daar waar die fights in my kop is, met my denke, ek glo, ek kies, ek stuur hierdie skip, dat my siel, my emosies, my denke, my redenasies, my persoonlikheid, my wil, sal 'n begeerte hê tot God. En in party van die vertalings is hierdie begeerte verlange. Hey, gaan doen dit met 'n hele klomp van die skrifte, dit sal vir jou so oopgaan. Deel van die betekenis van begeerte is, jy het 'n verlange na dit. Nou, party sal sê, wat is die ander slang, a craving. Jy weet, I have a craving. Nou ja, ek kan nie sê, ek klink nie met respect, as ek sê, when did you crave the word? Wanneer het jy verlange na die woord gehad? Nie net, ek moet die woord lees nie.
Laat Heilige Gees in jou werk, dat jy 'n verlange het om die woord te lees. Soos wat iemand 'n boek gelees het en hulle is so excited oor daai boek en jy weet en het hom gelees, maar jy wil sommer weer lees en jy brak by iemand, jy's excited as jy vir iemand sê, weet julle, daai boek is so nice, ek het hom sommer weer gelees. Ag, mag die dag kom, dat ons met excitement kan sê, weet jy, ek is so lief vir die woord, ek het sommer weer daai skrif gaan lees wat ons gehoor het, of ek het sommer weer dit, of ek het sommer weer na daai ding gaan kyk. Nie om net 'n antwoord te kry nie, maar omdat my siel 'n verlange het, 'n verlange het. Ek begeer, kom ons sê, ek begeer my God. Ek begeer sy woord. Ek begeer sy juk en las. Amen. Daar is hy. Nog twee kies, dink ek. 2 Korintiërs 5. Dit was lang skrifte en toe het ek vir hulle gesê, kom ons maak het baie korter. Halleluja. Verlang om met ons woning uit die hemel oorklee te word. Ek is in 'n aardse tentwoning. En hy aardse tentwoning gaan bietjie minder word. Hier, sê jy maar. En, hy gaan bietjie minder krag hê en hy gaan bietjie minder dit, of hy gaan bietjie minder dat, ek wie al hy goedjies. Maar in my gees word ek vernuwe. En weet jy, om 'n begeerte te hê, om by hom te wees, 'n begeerte om saam met hom te woon, is nie 'n begeerte om te kwit op aarde nie. Dis nie 'n begeerte om te kwit op aarde nie. Maar met die verantwoordelikheid, die juk wat sag is, die las wat lig is, wil ek saam met hom leef. Is dit ja nie ja, ons kernskrif ook met die gemeentenaam. As iemand my lief het, sal hy my woord bewaar. My Vader sal hom lief hê en ons sal hom vat na ons toe. Nee, ons sal kom en by hom kom woning maak. By hom kom woning maak. So wanneer jy vanuit jou gees met God se gees, verstaan nou mooi, moet hom nie frietjie vat nie. Wanneer jy vanuit jou gees en God se gees intimiteit het, is die aardse tentwoning glad nie daar nie. Hallo. Aardse tentwoning is nie betrokke nie. Want Heilige Gees in jou gees getuig. Wanneer jy vanuit gees en waarheid God aanbid. Onthou jou eie gees en die waarheid God aanbid. Hallo? En ek praat nie van spooky spiritual, maar ek praat van heer verlange om vanuit jou gees te lewe, dat jou aardse tentwoning, hierdie vlees, hierdie verstand wat verskonings het, hierdie las met hierdie liggaam wat op my kan wees, laat dit nie my weghou om môre, laat daai aardse tentwoning met sy issues nie jou môre weghou om oorkleed te word met Christus. Want hoekom anders sal Paulus sê, word bekleed julle met Christus? Maar hy verwag van die ouens om dit nou te doen, nie die dag wanneer jy doodgaan nie, of anders dan eerder sê hemel toe gaan nie. Nie daai dag nie, maar môre word bekleed met Christus, sê die skrif. So heer begeerte om môre bekleed te word met Christus. Dat jou aardse tentwoning jou nie gaan terughou môre om oorkleed te word met die skoonheid van wie God is. Great. Ons nog 1 of 2. 1. 2 to go. Moenie in dieselfde juk trek, dat julle gaan sommer verstaan waar ons heen gaan. Moenie in dieselfde juk trek saam met die ongelowiges nie, want julle is, hoekom? Want hoekom? Almal sê hoekom? Hoekom moet jy in dieselfde juk trek? Want daai juk is nie van God, want julle is die tempel van die lewende God. Soos God gespreek het, ek sal in hulle woon, onder hulle wandel. Ek sal hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. Kom ons sê woon. Kom ons draai dit weer. Woon. Wandel, wees God se volk, wees wie God jou geroep het om te wees. God sê, ek sal wees jou God, ek kies om jou God te wees, ek kies om jou pa te wees, ek kies om myself met jou so te identifiseer, dat jy tot my kan 'n verhouding hê as jou pa. Ek kies om te wees jou God, so jy maak 'n keuse om te wees sy volk.
Maar dan, hoe sê jy, te woon, te wandel. Ek kan, jy kan kind wees, maar jy woon nie saam met jou pa nie, want jylle kan nie klaarkom. Want jylle kan nie een ding saam doen nie, jylle kan nie saam redeneer, jylle kan nie saam praat, jylle hart is nie saam nie. Die, hoe jy sien, jou pa het sien, allemaal sê, nee, dit is nie so nie. Ok, dit was nogal de timing. Goed, so om te woon, my broer, my sis, om saam te woon, gaan jy en God nie een verskillende juk hê nie. Moet nie in die, saam met die ongelowiges in een ongelyke juk wees nie. Hoekom? Want jy moet die juk van Jesus hê. En hoe werk God se juk, wanneer jy saam kan woon? Wanneer jy saam kan woon, dit wil sê, met jou gedagtes en sy gedagtes vrede, jou hart, sy hart vrede, julle strategie is saam met mekaar vrede, daar is een woon wat veilig is, wat vervulling is, wat waar daar vrede is. Amen, amen, want God wil saam met jou woon, God wil saam met jou wees, hallo, hy wil God wees en jy kind wees. En dan saam met jou wandel. En die wandel is al hierdie dinge wat ons moet doen. Al hierdie dinge wat ons moet doen. Ons gaan wandel. Wanneer jy morgen gaan in die werk instap, in die kantoor instap. Wanneer jy morgen met jou strategie, wanneer jy vanmiddag, vanavond, stap met jou hart in strategie. Stap met jou kop in goed wat jy moet doen. En jy moet het neerskryf die 15 goed of neerskryf die 20 goed wat jy moet doen. Wandel saam met God in jou dagbeplanning. Wandel saam met hom vooruit. Sien jouself saam met hom wandel, môre in dit wat moet gebeur. Amen. Ja, en die Here sal ons help. Die Here sal ons help. Laaste een. Klink so al bietjie negatief. Verhard nou nie julle nek, soos julle vaders nie. Ek weet nou nie of die nek iets te doen het met die juk nie, maar kom ons sê nou maar net, die nek, want die verhard van die nek, dis ook julle koppe hardkoppig en harde harte, al die goed, ne? Soos julle vaders nie, gee aan die Here die hand, kom ons sê, gee aan die Here die hand. Dis eintlik mooi vertaling natuurlik nou volgens die ou vertaling, maar ja, en dien die Here julle God, gee aan die Here julle hand. My broer, my sis, is al wat ek jou vraag. Eerstens, vat sy hand, en het is vat sy juk, vat sy las. Jy gee om die hand, en sê, Here, ons gaan hierdie saam doen. Ons gaan hierdie saam doen. En in hierdie saam doen, die heeltyd, ek verlang na meer van hom, dis aanbidding. Ek verlang na meer van hom, meer van u, terwyl ek sy hand gevat het, meer van u. Dit wil sê ek fokus, waar naartoe hy loop, dit gaan nie een trek wees nie, prys God vir sy genade, dat hy my hand nie los nie, en as ek wil soen toe gaan, en hy gaan soen toe, deur Godse fantastische genade, gaan hy my trek, hy gaan my nie los. Maar die lewe is nie van een stel om een trek ding te wees die hele tyd, om het met hierdie hand hou geklomp ander gemors vast in my lewe. En gemors is my eie prachtige idees, alle ander goeikies ook nie, nee, laat toe, laat die hand jou intrek, waarna toe, want hy trek jou nie na plek toe nie, my boet, my sis, sy hand gaan waarna toe, as hy nou, hy trek om na jou toe, saam gaan julle wandel in daardie ding in, maar hy trek jou nie soen toe nie, en gooi jou daar nie, hy trek jou na hom toe, so as jy sê, gee aan die Here jou hand, sê jy, laat toe dat die Here jou na hom toe trek. Laat toe dat die Here jou na hom toe trek. Amen. En dan dien die Here. Moet nie dink jy kan die Here dien, as jy nie eers toelaat dat hy jou na hom toe trek. Moet nie dink jy kan die Here dien, daai dien is 'n vloek uit die hel, as jy nie sy juk, sy las vat nie. As jy nie eers sy hand vat nie, is daai dien net 'n klomp gemors wat verbrand moet word. Daardie dag wanneer jy deur vuur heen gered is en hemel toe gaan. Nee.
Ons kies dit vanmôre. Amen. Here, ons is voor U. Vader, en ons wil allemaal vanmôre daai keuse maak om te sê, ons vat U hand, Here. Dankie dat U uitgestrekte hand en U uitgestrekte arm, sê U deur Jesaja, sal die werk doen. U is ons God, Here, en dankie dat U ons nooit sal begewe, nooit sal verlaat. You will not relax your hold on us, Lord. En dankie daarvoor, Here, dat al is ons ontrou, is U getrou. Ek bid vir elke man en vrou in hierdie plek nou in hulle harte, om daai keuse te maak, om opnuut hulle hand in U hand te sit. Opnuut. Dis ons keuse vanmôre. Dankie vir daardie voorreg dat ons dit kan doen, Here. Maar ons wil U nie dien as U nie ons hand vat nie. As U ons nie intrek na U toe nie. Here, waarvoor? Waarvoor moet ons dien? Dankie, Here, dat ons dit saam met U kan doen. Dankie dat ons dit vir U kan doen. Here, maar ek bid vir elke man en vrou vanmôre wat in die realiteit sit met uitdagings, in die realiteit sit met spanning of stres of vrese of 'n oorverantwoordelikheidsgevoel of redenasies of Here, Heilige Gees, ek bid dat U vir elkeen sal wys wat om neer te gooi, wat om neer te gooi en hoe om U juk en U las op te neem. Help ons om met U juk en U las altyd oop te wees om te verander, altyd oop te wees dat ons met die werk nie so sal fokus op die werk, dat ons vergeet ons verlange na U nie. Ons kies dit vanmôre deur die bloed van Jesus, dat ons verlange is dat daar meer van U in ons werk, in ons verhoudinge, meer van U in ons strategie en ons planne, meer van U in ons drome sal wees, Here, vir die dag van môre. Kom en neem U plek in, Here, asseblief. Ons vra dit in Jesus naam en daarin naam alleen. Amen. Amen. Amen.